So vandag gesels ons met iemand wat absoluut geen bekendstelling nodig het nie, dis Hannes Neet. Hy is uitvoerende directeur van Helpende Hand, deel van die Solidariteit Beweging. Baie welkom by ons, Hannes. Hallo Alta, baie dankie, is een voorreg om saam met julle te kan gesels. Ek sien uit daarna. Dankie Hannes. Helpende Hand is op grondvlak besig met talle projekte. Wat sou jy sê is julle gevolgtrekking tans oor die gemoed van mense in die land? En wanneer mense ook julle sosiale media dophou en sien dat julle praat met baie ambassadeurs van ander lande, wat sou jy sê is die gemoed selfs wêreldwyd? Kyk, ons is regtig bekommerd nie, en ons besef nou is in hierdie tyd wat ons nou is, dat die manne en die meisies so bietjie van mekaar geskei word in die pad wat ons vorentoe gaan. Ons besef, nou moet mense die regte dinge doen, ons moet die regte dinge dink, anders gaan die mens totaal in wanhoop verval. Baie mense besef het dalk nie, maar Helpende Hand kyk baie meer as net na fysische armoede, ons kyk ook na kulturele en geestelike armoede. Met ander woorde, ons sê altyd, mense moet goed versorg wees, hulle moet eintlik kultureel sterk voel dat hulle iewers behoort, want is vir die mens belangrik om te behoort, en in geestelik moet het ook met hulle goed gaan. En ons is wel bekommerd op hierdie stadium, dat selfs as jy na mense fysisk kan kyk, dat ons agterkom dat hulle op hierdie stadium so bietjie redeloos is, as hulle bietjie antwoorde soek op goed wat hulle altyd antwoorde gehad het. Ons beleef dat mense geestelik baie vrae het. Ons sien het aan die geweldige toename aan selfmoorde wat jy om jou kry, die toename in depressie wat dokter vir jou sê. So COVID as siekte, COVID-19 as siekte is een krisis, maar die uitdaging is dat het 'n klomp dinge tot gevolg het rondom jou. En as Helpende Hand nou kyk na hierdie kulturele, fisiese en geestelike armoede, dan is het vir ons baie duidelik dat op hierdie stadium, as jy vir my so vra, waar is die gemoed van mense, dan sê ons is regtig bekommerd, want mense sal hulle self moet oppas, mense sal geestelik moet anker, hulle sal moet kyk waar hulle behoort en wat hulle ankers is, en as hulle nog moet kyk dat hulle versorg moet word. COVID-19 het 'n geweldige impak op elke stukkie van jou mensies gehad, en as Helpende Hand het, dan moet vinnig opsom van ons kant af, en wat ons navorsing in die takke en die streke vir ons wys, is dat het mense regtig nou swaar trek in hulle gemoed, en hulle gemoedstoestand op 'n punt is, waar met positiewe dinge en positiewe gedagtes en positiewe uitdagings besig is nie, dan trek hulle regtig swaar, en is hulle bekommerd oor die dag van môre. Ek wil dit so 'n bietjie anders sê, ek dink vrees oorweldig mense. Absoluut, en ek hoor wat jy sê, sou jy sê dat dit vir jou voorkom asof mense nou selfs meer COVID-moeg is as wat hulle was in die verlede? Sou dit 'n akkurate observasie wees? Ja, ek dink jy som dit baie mooi op Alta. Ek dink die realiteit is, ons is allemaal in die derde vlaag, en die eerste vlaag is mense amper half met energie in, en jy het gedink, hierdie ding gaan vinnig oorwaai, en allemaal is gereed, en ons gaan vorentoe met hom. En toe kom die tweede golf, en ons sê, maar goed, ons gaan hom hanteer, en ons is deur hom, en nou is ons al amper 18 maande later, en ons sê vir mekaar, maar die derde golf het amper nou maar begin, en mens sien dat die aansteeksyfer is geweldig hoog, ons praat nie net van die positiewe syfer nie, maar ook die aansteeksyfer van die siekte, en onthou, mense se reserves is uitgeput, in die bank, ja, maar ook in hulle gemoed. Dit was een ding om te sê, maar jy moet 6 maande deurkom, is 'n ander ding om te sê, ek moet 18 maande deurkom, en nog 18 maande. So as jy my vra of die mense in die derde vlaag dit so bietjie meer negatief beleef as die eerste twee, ek dink na alle kante toe, ja, baie mense het dood beleef, baie mense het siekte beleef, baie mense het werkloosheid beleef of werksverlies beleef. Die tyd waarin ons is beleef, mense juist trauma as gevolg van al hierdie verliese. En wat ons definitief mekaar kan sê is, dat in 'n groot mate is dit nog 'n persepsie, die hele ding van die derde golf, want die eerste en die tweede golf was groter. Maar wat ons nou is dat mense voel oorweldig. Het voel vir of hierdie golf net enorm is. Het is amper soos 'n stormwind wat gewaai het, en as daar nou 'n ligter wind waai, dan voel hy nie sy eerste stormwind. En dis wat mense nou half beleef. Ons weet nie waar die derde punt, die derde golf gaan draai nie, maar die aanduidings is dat het nie so hoog gaan gaan soos die eerste en tweede golf. Maar die persepsie by mense is dat het baie erg is, baie erger is. En waarskynlik omdat ons mense ken wat het het, ons het weet mense om ons het gesterf, die hele ding van die realiteit skop in by baie mense. Miskien moet ek ook net 'n sinnetjie bysê van, ek dink is belangrik dat mense perspektief behou. Dit is so dat daar is, sê maar, 4 of 5% mense wat sterf en tot dusver gesterf het. Ek kan of jy sê, my eie moeder is daaraan oorlede en ons beleef die trauma daarvan steeds intens. Maar ons moet die hele tyd perspektief onthou dat 96% van die mense word steeds gesond.
en gaan weer voren toe, en herstel, is daar nagevolge. So ons moet nie alle focus verloor en alle moed verloor, oor hoe gaan ons die dag van morgen hanteer nie. Ons mag nie dat hierdie vrees die drijfveer van die samenleving word. Ja, en as ek luister na wat jy sê, is daar definitief twee dinge wat uitstaan, en dit is daar die vreesfaktor, maar ook die tydsfaktor, wat ons nie regtig in berekening kon neem, nie aangesien niemand geweet het, hoe lang hierdie ding sou duur nie, en steeds nie regtig definitieve antwoord het vir daardie vraag nie. Nou, as een mens kyk na hierdie vrees, en ook die gemoed van mense wat swaar trek in hierdie tyd, wat sou jy sê is julle antwoord tot hierdie probleem? Ek dink het sal eintlik baie arrogant wees as iemand op hierdie stadium sê dat hy die antwoord het. Ek dink helpende hand, soos baie ander instanties, is baie keer besig met vure doodslaan, maar mens moet ook na sekere antwoorde begin soek. Laat ek net eers sê, ek dink jou opsomming daarvan van die vrees en die onsekerheid is inderdaad so. Ek dink dis twee van die emoties wat mense regtig lam maak. En dit is dat vrees een mens lam maak en ook onsekerheid. En in die koue tyd beleef ons dat mense beide hierdie ding beleef, dinge beleef. En nou denk ek ook, ons is oor die tyd waar mense met goedkoop antwoorde net by die dag van morgen gaan uitkom. Help in die hand bijvoorbeeld focus baie, baie sterk in al ons doen en laten, en al die netwerke wat ons vorm na ander mense en ander organisaties toe, op twee baie sterk woorde. Die ene is, mens moet nou volhoubaar dink, en jy moet gestruktureerd dink. As jy nie gaan gestruktureerd volhoubaar planne maak nie, gaan allemaal sy hulpbronne net opraak, allemaal sy reserves gaan net klaar raak, jy gaan steeds in 'n situasie wees waar jy nie plek kan plan het vir die pad vorentoe. So help in die hand probeer sê, ons moet planne kry, wat jy kan uitrol, wat regtig die behoefte en die nood van 'n gemeenskap is. En as 'n mens dit kan doen, dan kan 'n mens vorentoe gaan en sê, hierdie ding is meer volhoubaar. Jy sal bijvoorbeeld sien, in dieselfde tyd wat ons verlede jaar van Maartman tot Oktober 17 miljoen aan kos spandeer het, het ons 32 miljoen aan studielening spandeer. En ons het nou hierdie jaar dieselfde ding begin doen, ons het sê, ons weet mens moet mense kos gee, maar jy moet ook mense oplei, jy moet meer in opleidings gee, ons het ons studiefonds sentrum radikaal uitgebrei, mense nou dink, dis 'n vreemde ding om te doen in 'n tyd van swaar kry, maar dis juist omdat ons dink, opleiding moet nou kapasiteit, jy moet mense nou regtig bemagtig om hierdie goed te hanteer, op watter vlak, op watter gebied van sy mense het ook al is, moet jy om toerus, om regtig gestruktureerd te kan vorentoe gaan. So help in die hand sê, binnen ons strukture, ons het so 12 streke, En in al 12 hierdie streke is ons oplossing op hierdie stadium, probeer volhoubare planne neersit. Jy weet, jy kan nie vir allemaal aanhou kos gee nie, jy kan nie al die nood hanteer, net die fisiese nood hanteer. Jy kan nie allemaal geestelik na omsien nie, so wat het nodig geword Alta? Dit is nodig dat die mens bietjie holisties kyk na die oplossings wat nodig is. Ons maatskaplike werkers is tans bezig met 'n intensiewe gemeenskapsanalise dwars hierdie land. En ons wil sommer die luisteraars uitnooi, dis anoniem, gaan druk op daardie vraaglys wat by Help in die Hand se webwerf beskikbaar is, vul hom in. Ons moet die behoefte van die samelewing bepaal om 'n vaste plan te kry om volhoubaar aan strukture aandag te gee. Daar is nie een plan nie, daar is ook nie een antwoord nie, maar ons moet nooit planloos raak nie. Ons moet met al die planne wat ons het kyk wat werk, ons moet mense veilig laat voel, ons moet hulle gestruktureerd laat vorentoe gaan. En ek dink ook, wanneer mens kyk na oplossings vir 'n probleem, is dit ook baie belangrik, soos wat jy genoem het, hoe jy daardie probleem raam. Want op die eind van die dag, hoe jy 'n raamstruktuur sit rondom wat is werklik die probleem, het wel 'n effek op die oplossing wat jy dan kies. En dan die ander raakpunt wat jy aangeraak het, en 'n baie belangrike punt is natuurlik volhoubaarheid. En ons sien hoe dit 'n uitdaging is, nie net vir julle nie, maar ook op regeringsvlak, dat 'n mens moet dinge implementeer wat wel volhoubaar is op die lang termyn. En nou wil ek jou dan nou die volgende vraag vra rondom dit. Wanneer julle uitgaan in gemeenskappe en julle gaan help mense. Hoe is julle tans besig om hierdie mense te help as helpende hand? En hoe sien jy ook die pad vorentoe vir hierdie hulpverlenging, sodat julle dit kan doen op 'n volhoubare wyse? Ek dink die voorie wat helpende hand het en wat ons baie sterk maak, is dat ons regtig reeds goeie strukture het wat gevestig is. Nou gesê het ons het reeds die 12 strukture, streke wat in ons struktuur is, en ons het ook so 200 takke of 200 kontakpunte in verskillende plekke, en ons het ons sentrums wat ons help in ons plekke, so ons rol baie gestruktureerd ons planne uit. Mense sal onthou dat ons bijvoorbeeld die kosblikkie project, dat jy nie al die kos net huise toestuur nie, maar dat jy deur die skool, deur die opleidingsinstansie,
hierdie kos voorsien, daardie stop honger project van ons wat steeds aan die gang is. Het is totaal anders as om net met 'n vragmotor te stop en 'n klomp kos uit te deel. Ons maatskaplike werkers bijvoorbeeld doen steeds die assesserings van elke gesin. Het is baie makkelijk om te vraag, het iemand kos nodig? Allemaal het kos nodig, maar het is totaal iets anders om te vraag, hoe kan ek hierdie gesin in sy holistiese omgeving help? Wat kan ek doen? Wat is eintlik nodig? Ek kan nou bijvoorbeeld vir jou sê, ons het 'n gemeenskapsanalyse gedoen in die strand of in Bloemfontein, en dan kom daar die resultate terug, en dan sê hulle 60% van daar die gemeenskap het nie bestuurslisensies. Nou, jy kan kos uitdeel nummer eindigend in daar die omgeving, maar jy los nie die probleem of voor nie vir die mense daar help om bestuurslisensies te kry so ver moontlik, so dat hulle kan werk kry, so dat hulle CV kan staan, ek het 'n bestuurslisensie, ek maak 'n verskil nie. En ek dink dis daai holistiese benadering wat helpende hand op hierdie stadium so bietjie uniek maak in die Afrikaanse mark, om te sê, ons vat 'n situasie, ons kyk via die tak of via die streek, hoe kan ons dit oplos, hoe kan ons dit hierdie studiefonds oplos, as ons die solidariteit beweging moet help om 'n Soltech te bou, dan doen ons, as ons moet kyk of ons akademia kan ondersteun, dan doen ons, maar jy moet kyk wat is die nood en dit dan op die regte manier aanspreek. Op en hand het op hierdie stadium seker 30, 40 projekte wat gelyk hardloop, maar almal van hulle is ingestel op maatskaplike gemeenskapsontwikkeling of volhoubaarheid of strukturele ontwikkeling. En die rede agter dit is, ons is oortuig dat sonder dit kan ons nie regtig rekenskap gee van elke rand nie. Ons is verskriklik afhanklik van donateurs, van mense wat verstaan dat jy nie net hier en daar lukraak moet help nie, maar in 'n gestruktureerde omgewing 'n verskil moet maak. En daarom is dit vir ons so belangrik om te sê, hierdie projekte van ons word maatskaplik geïnisieer, word maatskaplik ontleed, word holisties uitgerol. Party meer suksesvol, ander minder suksesvol, ons ken ons maar die gebrokenheid van hierdie ou wêreld, maar ons is dankbaar vir daar waar mense dit suksesvol uitrol, weet jy, het jy 'n verskil gemaak op die lang termyn, nie net 'n bruggie vir nou nie. Maar iets wat ook vir my baie interessant is, wanneer ek met jou praat oor die hele konteks hiervan, en ons weet ons is tans in 'n pandemie, en ons kyk daarna, en ons praat oor armoede, ons praat oor hongersnood, maar dit is ook vir my baie interessant, as 'n mens dit sal pat op 'n groter skaal, en jy kyk selfs na iets soos voedselsekerheid in die land, dan besef 'n mens dat as 'n mens net kyk na hoe jy dit amper op klein skaal toepas, en hoe jy hierdie probleem benader, gaan ons vir almal net kos uitdeel en hoop dat daar aanhou kos gaan wees tot in aller ewigheid, of gaan ons begin om daadwerklik 'n verskil te maak en mense bevoeg en bekwaam en kundig te kry, sodat hulle kan help om by te dra tot die ekonomie en nie soveel afhanklik is van die belastingbetaler, of selfs in julle geval mense wat bydra tot julle organisasie nie, maar dat hulle eintlik hulle self begin help. En dit is vir my 'n fantastiese ding om waar te neem, julle benadering tot die probleem, dat julle self positioneer om mense te bemagtig, eerder as wat jy hulle los om afhanklik te bly van 'n organisasie of van die staat. Ja, ek dink jy sê dit baie mooi. Die realiteit is, mense moet leer om gemeenskappe te ontwikkel, eerder as om gemeenskappe afhanklik te maak. Ons wil nie mense aan mekaar in rykies laat staan vir kos nie. Het gaan aan mekaar gebeur dat mense moet versorg word. Mense se kossekerheid gaan moet daar wees. Maar as jy gaan dit nie verseker deur aan mekaar vir mense net uit te deel nie, inteendeel jy gaan uitdeel tot die laaste mense op is. Die realiteit is, jy het planne nodig en volhoubare planne wat regtig mense in staat stel om gemeenskappe te ontwikkel. En hierdie gemeenskappe ontwikkel, beteken dat jy regtig kyk na die kwesbare groepe op elke liewe vlak. Ek kan nou bijvoorbeeld vir jou sê, ek het die navorsing teruggekry van ons streke oor die afsterwes in ouer tehuise of tehuise vir bejaardes in hierdie COVID-tyd, en hoe swaar die mense daar binne kry in terme van, hulle is geïsoleerd van die samelewing. Hulle het nie 'n kosnood nie, maar hulle het regtig 'n emosionele nood, want hulle sit geïsoleerd, die tehuiswerkers is moedeloos, jy sien net die mense om jou dood gaan, van die tehuise te 14-15% sterfte syfer. So wat ons moet sê, wat COVID kom doen het, is uit ons bietjie kom skit en ruk uit ons gemaakzones van, hoe help jy, wanneer help jy, en hoe help jy iemand effektief op 'n langer termyn? Hoe sien ons om na mekaar vanuit jou gemeenskappe? Daar is nie altyd 'n antwoord bo of regering wat vir jou gaan antwoorde gee nie. Die antwoorde is in gemeenskappe, in netwerke, in mense wat sê, ons werk nie teen mekaar nie, maar saam op mekaar. Ons vat mekaar kragtig vorentoe. Daar is nie 'n krag soos krag van saam in 'n gemeenskap. So die woord wat ons mense moet hoor is, gemeenskapsontwikkeling kan eintlik nie vervang word of gedoen word deur iemand anders of iets anders as daardie gemeenskap self.
Elke aand is daar kleuters wat honger gaan slaap. Hulle ouers kan eenvoudig net nie bekostig om vir hulle kos te gee nie. Die Stop Honger projek saam met die Kosblikkie projek van Solidariteit Helpende Hand is juist daarop gemik om te sorg dat hierdie kleuters daagliks 'n voedsame bord kos ontvang. Magies volmaak, dit is mos waaroor dit moet gaan. Dit is hartverskeurend hoeveel kleuters afhanklik is van hulle ete by die skool as hulle primêre ete vir die dag. Dit is 'n harde realiteit dat klein liggaampies nie normaal kan ontwikkel sonder 'n gebalanseerde dieet nie. Dit is moeilik om te konsentreer wanneer jy honger is en dit is onmoontlik vir ons kinders om te presteer terwyl hulle magies grom. Helpende Hand ontvang versoeke van kinderhuise, ouerhuise en behoeftige gesinne om in te gryp en daarom is by komende veldtogte soos die Stop Honger en die Helpjag projek begin om die Kosblikkie projek aan te vul. Om te help om 8000 kleuters daagliks te voed, besoek www.kosblikkie.co.za. Daar kan jy ook jou eie kosblikkie pak vir 'n hongerkleuter. Help ons asseblief om ander te help, help ons om ons kinders te voed en help ons om 'n volhoubare verskil te maak. En wat ook vir my baie interessant is, julle sit nie agteroor en wag vir die regering of vir regeringsbystand nie, maar julle begin om iets te initieer en iets self tot stand te bring om 'n verskil te maak. En ek dink dit is 'n groot kopskuif wat baie mense in die land behoort te doen, dat ons nie moet sit en wag vir die regering altyd om 'n besluit te neem nie, alhoewel ons hulle altyd wil ondersteun, maar nie noodwendig wag vir hulle nie, en self te begin op jou eie vlak, in jou gemeenskap, in jou omgewing, en so kan dit op die ou end van die dag uitbrei tot die groter samelewing. Nou as ek luister ook na alles wat jy gesê het, dink ek dis wonderlike werk wat julle doen, ek kan julle werklik waar net komplimenteer op dit alles, en om af te sluit, kan jy dalk vir ons sê, hoe kan mense betrokke raak? Wat is die verskillende wyse waarop ek as 'n lid van publiek kan betrokke raak by Helpende Hand in die werk wat julle doen? Ek dink die eerste ding wat ons wil sê altyd is dat jy dit nou gesê ook, maar die belangrike is elke mens moet self besluit om te begin help. Ons het hier by Helpende Hand onder die personeel en onder ons vrywilligers altyd die mooi sê ding van die beste helpende hand is aan die einde van jou eie arm. Daardie hand is altyd behulpsaam en hy help jou graag. So daardie hand aan die einde van jou arm moet begin help, maar ook na gemeenskappe toe. Jy vra baie mooi, hoe kan hulle nou help? Ons wil graag die mense moet betrokke raak. Uiteraard by ons by Helpende Hand, by die takke en die streke in ons nasionale projekte, en ek wil hulle eintlik uitnooi om nie doodgewoon te gaan klik op ons webwerf, jy kan amper maar net soek Helpende Hand en jy gaan hom kry op die Toep of op die YouTube of op die internet, jy gaan daai skakel kry na ons goed toe, mense kan maklik op Facebook ook gaan kyk, wat is in hulle omgewing aan die gang, ons is nou in die winter, is jagtyd, die jagters kan kyk na ons Help Jag project, ons het verlede jaar 32, 33 ton kos kon verdeel, vleis kon verdeel na te huise en na kinders toe, en ons is hierdie jaar weer sterk besig daarmee. So daar is soveel plekke waar mense kan betrokke raak. Ek wil sommer net so 2 of 3 noem as ek mag. Die een is dat ons vir mense vra wie jy ook al is. Gaan klik op daardie webwerf van ons of daardie Facebook en vul die analiserings vraelys in van daardie gemeenskapsanalise wat ons doen. Dis 'n anonieme vraelys, maar is vir ons vreeslik belangrik want ons wil weet hoe lyk ons gemeenskappe. En hoe meer vorms ons inkry, hoe meer maak dit vir ons 'n profiel gee van die mense waarmee ons werk. Ryk, arm, geleerd, ongeleerd, jonk, oud, dit maak nie saak nie. Dit is vir ons belangrik om te kyk hoe lyk ons mense waarin ons werk. En ek wil regtig gerus stel, dis nie 'n dataveld tog nie, is absoluut anoniem. Ons het geen manier om te bepaal wie jy is nie, ons gaan jou nie bel na hierdie vraelys nie. Ons wil net weet hoe lyk ons gemeenskappe. Dis vir ons belangrik. Dan is dit vir ons belangrik dat die mense vir ons, as hulle kan ondersteun, ons het ons winkels, daar is so 94 van hulle deur die land, daardie winkels is vir ons regtig deel van ons volhoubaarheid binne Helpende Hand. En dit kan almal by bydra. Jy kan net gaan kyk wat is die naaste ons winkel, jy maak bietjie vir die slag klerekas skoon of motorhuis skoon en gaan laai dit af vir die ons winkels. Natuurlik sit ons dit om in fondse, maar daardie fondse gaan vir studielenings of versorg ons sentrums wat kinders versorg. Ons het sulke bemagtige kindprojekte waar mense kan bydra. Ons het amper weer tyd vir ons Kosblikkie projek en ons Tassie projek wat voorlê. Daar's eintlik 'n reeks projekte en jy as lid van die publiek kan doodgewoon net gaan kyk wat is my naaste Helpende Hand kontak. Ek wil betrokke raak met tyd. Ek wil betrokke raak met 'n geldjie. Ek wil betrokke raak met my skenking in ons winkels. Ek wil betrokke raak met voorbereiding en vir ons die eerste prys jy wil betrokke raak jou gemeenskap. Op jou moment maak dit nie saak of Helpende Hand die goed doen of nie. Ons gaan, want dit is op ons agenda, as niemand anders dit doen nie.
Maar as jy in jou gemeenskap betrokke raak, dan hoef ons. As die kerk betrokke is, dan hoef ons. As die skool betrokke is, dan hoef ons. So ons pleit en vra vir gemeenskapsbetrokkenheid. En as dit dan kan deur die helpende hand, ons verwelkom graag allemaal en ons loop met hulle pad vorentoe. Volhoubaar gestruktureerd, een doel, gemeenskapsontwikkeling in 'n tyd wat mense regtig COVID moeg is. Hannes, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en baie dankie ook vir al die insig wat jy ons gegee het rondom die pandemie, rondom dit wat julle doen om 'n verskil te maak in hierdie moeilike tyd. Baie dankie daarvoor. Baie dankie en dankie vir die voorreg. Het u al geregistreer by die Departement Militêre Veterane? U kwalifiseer vir voordele soos gratis medies, begrafnisdekking en meer. Gratis hulp met registrasie vir donateurs van die Veterane Bystandfonds. Stuur die naam of magsnommer na 31429.